Hallo julle, ek gaan julle 'n bietjie help met activiteit 10.13. Dit is die eerste activiteit waar jy al die vervaardigingskostes in teerekening vorm moet kan doen. So ek het gevoel julle sal kan help of julle sal baat vind by 'n bietjie help. Okay, so first of all, please open your textbook on page 373. There you will find activity 10.30. Okay, now die besigheid se naam is Creative Gear WK en hulle het die volgende voorrade aan die einde van die finansiële jaar voorhande. Nou daar's twee jare, 2017 is die vorige jaar en 2018 is hierdie jaar. So 2017 gaan jou beginsaldo's wees en 2018 gaan jou eindsaldo's wees. OK. So ons werk basies met 2018 by hierdie oefening. OK, nou die eerste saldo wat jy daar kry is raw material grondstowwe voorhande. OK, so that's your raw material stock. OK, so by die vorige video het ek jou gewys dat grondstowwe voorhande gaan ons eers na grondstowwe uitgereik toe vaat en dan van grondstowwe af uitgereik gaan ons dit na direkte materiaal koste toe vaat. OK, so kom ons gaan kyk gou in jou teerekeninge. Hierdie antwoordblad van jou teerekeninge sal ek natuurlik vir jou aanreg, want jy gaan hierdie oefening moet doen. OK, hier is ons grondstofvoorraad, raw material stock. Now this balance here is your opening balance. OK, now we must make sure, didn't we perhaps buy any new raw materials during this year? OK. Now, the answer is obviously yes, we did buy some new stuff during this year. So, how do I know that? Well, let's quickly go and look at the exercise. Hulle sê grondstowwe op krediet gekoop gedurende die jaar, 169,000, en grondstowwe kontant gekoop, 204,300. Okay. So dit is alles grondstowwe wat ons bygekoop het gedurende hierdie jaar. So kom ons gaan sit dit by. Right, so net daaronder gaan ek hierdie twee groepies bysit. Dis die kontant grondstowwe wat ek aangekoop het en daai is die op krediet aangekoop. Okay. Nou sê hulle vir my by my saldo's, ek het 'n eindsaldo gehad aan die einde van die jaar. En daai eindsaldo gaan ek hierso inskryf 39,860. Dis die 2018 saldo einde van die jaar. OK, so obviously van hierdie grondstowwe het ek gebruik. OK? So die verskil tussen die saldo as ek nou daai wil uitwerk, kyk, daar is my totaal en dit moet dieselfde wees. OK, en daai saldo het vir my gegee, so die verskil tussen dit is 375,540. OK, maar jy kan dit op nog 'n plek gesien het. OK, waar kon jy dit gesien het? Want hulle het dit eintlik vir jou gesê. Kom ek wys gou vir jou waar het hulle dit vir my gesê in die oefening. Daar sê hulle vir my gedurende die jaar is grondstowwe te waarde van 375,540 en indirekte materiale, ons gaan net nou by dit kom, in die fabriek na die fabriek toe oorgedra. OK, so jy kon dit in elk geval in die oefening kon jy dit ook gekry het. OK, maar hoe dit ook al sê, terug na my grondstofvoorraad rekening. Right, van grondstofvoorraad af, vat ek dit na grondstowwe uitgereik, raw materials issued toe. OK, dis maar nou net die proses wat hulle wil hê ons moet volg. En nou gaan ons na grondstowwe uitgereik, raw materials issued rekening toe. OK. Daar is ons hy, so dit is die grondstowwe wat ons fabriek toe gestuur het, wat ons daar gaan gebruik. En van hier af vat ek dit na my direkte materiaalkoste toe. So dis 'n hele proses om van grondstowwe af te gegaan het na direkte materiaalkoste. Maar jy kan maar net weet,
Grondstowwe is op die ou end jou direkte materiaalkoste. Okay, raw materials, at the end of the day, it becomes your direct material cost. But just be careful, I didn't use all my raw materials. These raw materials are left over. Obviously, I haven't used them in the manufacturing process this year. Okay, now, kom ons gaan sit dit gou in my directe materiaalkoste rekening. Hengse klomp rekeninge, daar is my directe materiaalkoste en daar so is hy 375,54 na. Nou directe materiaalkoste gaan ek op die ou end na my werk in proces rekening toe vat. Nou werk in proces rekening is die rekening wat vir my wys alles wat na die fabriek toe gestuur is. Ok, so ek gaan hom sommer nou al hierso vat na werk in proces toe, work in progress, en daar vat ek om. En nou wil ek sommer vir jou gou werk in proces wys. Is hy nou, vat gou 'n bietjie terug. Ok, hier is my werk in proces. Hoekom het hy saldo? 8750. Dit is die goed wat laas jaar begin vervaardig geword het, maar dit is nog nie voltooi gewees laas jaar. Ok, dis waar meneer daai saldo vandaan gekry het. So, elke jaar gaan jy goedere produseer, maar baie keer gaan jy, wanneer jy einde van die jaar aanbreek, gaan dan van die goedere wees wat nog nie voltooi is nie. Waar het daai saldo gekry? Kan dit net weer vir jou gou vinnig wys by jou lysie van saldos? Werk in proces 2017, dis jou begin saldo vir 2018. 8750 se werk in proces. Met ander woorde, goods that I started, or products that I started manufacturing last year, but I haven't finished them yet. Okay, so if I want to go back, let's just show you. Okay, there's the opening balance. And then the first thing that I add here is my direct material cost. Obviously, I need material to in my manufacturing process. Okay. And the direct material cost is coming from my raw materials to, if I just quickly show you the route that we followed, from the raw materials, it went to raw materials issued, and then went from raw materials issued, it went to direct material cost. Okay, right, so eerste stapie het ek klaar. Die tweede koste wat ek gewoonlik nodig het, is my directe arbeidskoste. Okay, nou in my oefening, sal jy sien, daar is 'n rekening met die naam van lone en salarisse, en hy het ook 'n saldo daarso. Maar nou wil ek gou vir jou weer wys by die inligting wat hulle vir ons gegee het. Kom ons gaan gou terug na die inligting toe, en hulle het 'n hele tabelletjie hierso vir ons gegee. Daar sê sien is lone en salarisse, maar hy word verdeel in drie groepe. Lone betaal aan die fabriekswerkers, salarisse betaal aan fabrieksekuriteit, salarisse betaal aan kantoorwerkers. Ok, nou die fabriekswerkers is die ouens wat direk by die fabriek betrokke is, by die produkte betrokke is. So obviously they are part of direct labor cost. Okay? And that's the 203,000. Then the salaries paid to the factory security. It is part of the manufacturing, but the security don't manufacture the product. So they won't be part of direct material cost, direct labor cost. They will be part of indirect labor cost. And then the salaries paid to the office workers will be part of administrative cost, né? Administratiewe koste. So salaris en loone word in hierdie geval in drie verdeel. Dan sê jy sien, daar is ook werkloosheidsversekeringsfonds bydraes, en dit sê dat vir jou tussen haakies is vir die fabriek, so jy kan aanvaar, dis vir hierdie selfe fabriekswerkers, waar die werkgewer 'n bydrae maak, so dis ook deel van jou directe arbeidskoste. So kom ons gaan wys gou dit in die
hanteerrekeninge, hoe ons dit gaan hanteer. Right, eerst gaan we naar salarisse en loone gedeelte. Oké, okay. Ons gaan hierdie bedrag naar drie verschillende plekken toe vat. Die gedeelte wat voor die fabriekswerkers is, vat ons na directe arbeidskosten toe. Oké, okay. En ik wil dit gauw eerst vir jou wys. So kom ons gaan na directe arbeidskosten toe. En my directe arbeidskosten rekening, daar is my loone en salaris. 203.000. Maar, dan het ek jou gesê, hierdie selfde werkers, die werkgever, maak ook een bijdrage tot hulle werkloosheidsversekeringsfonds. So nou gaan jy ook sien, daar is een werkloosheidsversekeringsfonds bijdrage. Daar het ek sommer klaar die saldo ingeskryf. En dit is ook deel van jou directe arbeidskoste, direct labor cost. So ek gaan vat dit ook na directe arbeidskoste. Goed. Nou sien ek, hierdie twee saam vorm die bedrag wat ek dan in totaal vir directe arbeidskoste nodig het. En dit gaan dan ook na goedere, na werk in proces of goedere in bewerking. Dit is een ander naam vir werk in proces. Ok, so let's take this also to work in process. So all the costs that I'm using in the factory will be going to work in progress account. If I can just find it, too many accounts here. Daar so sê. Ok, en daar so by kom my arbeidskoste. Ok, so, op die oomblik in my werkingproces, ek het een beginsaldo, dis die goed wat ek laas jaar begin het en nie voltooi het nie, dan het ek nou directe materiaalkoste en dan het ek my directe arbeidskoste. Ok, wat ek nog kort hierby, is my derde koste komponent, namelijk my boekoste. Ok, maar boekoste, overheads, bestaan uit een klomp indirecte kostes. En ons sal stelselmatig allemaal van hulle moet gaan opsoek en allemaal van hulle moet gaan wys. Ok, so wat ek op hierdie stadium wil hee, kom ons gaan gauw terug naar die inligting wat hulle vir ons gee. En ons kyk gauw wat ons nog kan gebruik hierso. Ok, ons het grondstofvoorraad gebruik. Nou kom ons hier by verbruiksgoedere voorhande. Nou verbruiksgoedere voorhande, het ek vir jou op die ander video gesê, is eindelijk maar op die ou end jou indirecte materiaalkoste. As jy van die verbruiksvoorrade, of verbruiksgoedere, as jy van dit gebruik in die fabriek, dan word hy indirecte materiaalkoste. En onthou, indirecte materiaalkoste is deel van die groter familie indirecte kostes, en een ander naam vir dit is fabrieksboekoste. Ok, so ons gaan gauw hierdie verbruiksgoedere voorhande, consumable stores aan hand, hy te begin sal doen, en uit die eind sal doen, en dan moet ons nie vergeet nie, hulle sê, indirecte materiaal is ook nog aangekoop, kontant, so jy het nog nie was hierdie jaar ook aangekoop, en dan sê hulle vir jou, indirecte materiaal te waarde van 9091 is dan op die ou end in die fabriek gebruik, oorgedra na die fabriek toe. Ok, so, kom ons gaan terug naar die teerrekeninge en ons gaan kyk wat alles daar gaan gebeur. Ok, right, so ek wil eerst na verbruiksgoedere voorhande toe gaan. Kom ons gaan gaan na verbruiksgoedere voorhande. Consumable stores, en daar so sê, daar is jou begin sal doen. Ok, dan het hulle gesê, het jy nog nuwes aangekoop en daar kom die nuwes aan by wat jy aangekoop het. Ok, dan sê hulle daar was 'n eindsaldo, want jy het nie al die verbruiksgoedere voorhande oorgedra na die fabriek toe nie, en die eindsaldo wat daar oor was, is hierdie 2041, dit is jou eindsaldo. Met ander woorde, wat het jy gebruik wel in die fabriek? Net hierdie 9091, en dit ouwens noem ons jou indirecte materiaalkoste, indirect material cost. So let's take this to our indirect material cost account. Okay,
Hierso is hy, daar is jou verbruiksgoedere voorhande, en ek gaan hierdie dan vaart na fabrieksboekoste toe. En hierdie fabrieksboekoste is ook een redelijke groot rekening met verskillende kostekomponente wat in hom gaan wees. En die eerste eniekie wat ek hier dan nou gaan wys, ek gaan nou nie in dieselfde volgorde noodwendig hier, maar jy gaan indirekte materiaalkoste rekening, myne is nou ongelukkig heel laaste in die rekening, maar jy kan maar heel eerste gaan sitte, indirect material cost, daar so sê. Ok, nou dan net, hy is deel van my fabrieks, hoekoste, factory overheads. Ok, nou wil ek stelselmatig na al die verskillende ander boekostes gaan kyk. Nou, nog eniekie wat ons net al begin aanraak het, wat ek gaan wil teruggaan, is hier by jou loone en salarisse. Julle sal onthou, ek het gesê, jou loone en salarisse gaan op die ou end verdeel word in drie gedeeltes. Die eerste gedeelte was vir die fabriek se werkers wat aan die produkte werk, dan was daar van die fabriek se werkers wat of loone en salarisse bedien vir wie? Vir sekuriteit. Nou die sekuriteit wat in die fabriek is, is nie direkte arbeid nie. Dit gaan as indirekte arbeid gesien word, so ons vat hom bo koste toe. Ok, factory overheads. En dis R36,000. Ok, en hierdie R36,000 gaan ek dan by fabrieksboekoste gaan sit. Ok, en ek gaan hom sommer heel eerste daar sit. Jy kom maar jou indirekte materiaalkoste daar op eerste gesit. Dit maak die saakie, salaries and wages. R36,000. Maar wat van die oorblywende gedeelte van loone en salarisse? Ok, hulle het gesê die derde gedeelte in jou handboek, as jy gaan lees daar vir salarisse en loone, die derde gedeelte is vir kantoorwerkers. Nou kantoorwerkers, enig iets wat te doen het met die kantore, is administratieve koste. En daar wys ek om. Nou onthou, administratieve koste is een aparte koste op sy eie. So ek gaan hier in administratieve koste heel wat koste sê en ek gaan nou net gou die eerste enetjie gou daar so vir jou wys by administratieve koste en dit is nou hierdie loone en salarisse vir die werkers wat in die kantore werk, nee, soos 'n rekenmeester, sekretaresse en so voorts. OK. Nou kan ons verder een vir een hierdie kostes gaan kyk na. Ek gaan nou sommer so afgaan en kom ons gaan kyk gou by okay, ons is klaar met hom. Ons gaan net nou soontoe. Loone en salarisse, dit het ons. Okay. Kom ons kyk na stel werk en instandhouding. Hy het 'n saldo en as jy in jou handboek gaan kyk dan verdeel hulle hierdie instandhouding en herstelwerk in twee gedeeltes. Die een is vir die naaimachine, in other words, the machines used in the factory, and that will be part of your overheads. And then the other one is for delivery vehicles, repairs and maintenance of delivery vehicles. Now, what do you think that will be? It will be part of sales and distribution. Ok, so daai gaan ons deel in twee gedeeltes in. Een gedeelte sal wees vir fabrieksboekoste. Ok, factory overheads. That's the repairs and maintenance for the machines in the factory. And then the repairs and maintenance for the delivery vehicles will go underneath sales and distribution. Ok. So, daar kan jy, netto gaan ek dit gou net gou sit daar in jou verkoops- en distributierekening. Ons gaan gou sommer een vir een hier so net afgaan. Hier uitgawe in jou handboek as jy gaan kyk, van dit gaan vir die fabriek, dis natuurlijk 'n boekoste, en dan van dit gaan vir die kantoor, en dis natuurlijk 'n adminkoste. So, ons gaan hom ook deel in twee gedeeltes. Die fabriekse gedeelte en die kantoorse gedeelte. Ok, dan municipale heffing, bijvoorbeeld waterelektrisiteit,
Dit word ook gesplit in 'n gedeelte vir die fabriek, wat 'n bokoste is. Okay, so the factory spot will be overhead, and then the offices will fall under administrative costs. Okay, dan skryfbehoeftes is net vir die kantore, so dit is 'n administratiewe koste. Versekering word gewoonlik ook gesplit, jy sal sien versekering, daar is 'n gedeelte vir die fabriek en 'n gedeelte vir die kantoor, die fabrieksgedeelte is 'n bokoste en die kantoorse gedeelte is 'n administratiewe koste. Telefoon is net in die kantore, so dit is 'n administratiewe koste. Waardevindering word ook gewoonlik gesplit, nee, dit hang af wat is die waardevindering op bereken in drie gedeeltes. Een is die fabriekstoerusting, the factory equipment, that will be factory overheads. Then there is a delivery vehicle, that will be sales and distribution. And then there is office equipment, which will be administrative cost. So they will be divided in three. Okay. Then advertisements, that will fall underneath sales and distribution. Bad debts will fall under sales and distribution as well. Okay, dan kommissie betaal is verkoops- en distribusiekoste, daar is wat ek het gewys. Die brandstof, sê hulle is vir, wat is daai brandstof aangewend? Kom ons kyk gou. Advertensies. Kommissie betaal voertuig uitgawes, brandstof, vir die afleweringsvoertuig. So, omdat het vir die afleweringsvoertuig is, sales and distribution. En bankkoste is deel van jou administratiewe koste. Daar het ek al die kostes ingedeel. Ok, nou wil ek gaan na my administratiewe koste rekening gaan. En ek gaan sit al die verskillende kostes daarin wat ons nou oorgesels het, hier uitgawe, munisipale heffing en so voort. En dan wil ek sommer gou ook verkoops- en distribusiekoste, al die verskillende kostes wat ons daar vir hulle gegee het, gaan ek sommer daar insit. Kom ons maak dit hierdie 'n bietjie kleiner dat hy mooi inpas. Okay. Right. Nou die volgende stappie is om jou bokoste. Ons het 'n paar komponente wat ons nou nog nie hier ingesit het nie en wil gou hulle almal daar insit. OK, right. Nou van jou fabrieksbokoste af, onthou hy moet ook na werk in proses toe gaan. So kom ek vat hom na werk in proses toe. Right, want dis jou laaste komponent wat nou nog gekort het by werk in proses. OK. Nou, in jou werk in proses rekening, as ons gou terug gaan na hom toe, sal jy onthou, ons het 'n beginsaldo gehad, ons het direkte materiaal, direkte arbeidskoste, en dan die laaste komponent in jou werk in proses, is natuurlik jou bokoste, jou overheads. OK. So as jy vinnig kyk in jou werk in proses, dis die goedere wat laas jaar nog nie klaar was nie, dan het jy direkte materiaalkoste hierdie jaar gehad, jy direkte arbeidskoste hierdie jaar gehad, en dan het jy indirekte kostes, jou bokostes gehad. OK, nou, meeste van die goed gaan klaar gemaak word hierdie jaar, maar baie gaan weer eens nie voltooi word nie. As ons gaan kyk na my saldo's, in die inligting wat hulle vir my gee, dan sê hulle, en kom ons kyk gou hierso. Hulle sê vir my werk in proses in die einde van die jaar is al weer goed oor 12550. OK. Nou hierdie 12550 wat nie oor is nie, is my eindsaldo. So ek gaan hom gou wys hier in my rekening. Het ek 'n eindsaldo. Daar gaan hy staan. OK. En dit gaan dan nou ook daaronder staan. OK, so die vraag is nou, wat word nou van die goed wat ek dan nou nie oor het nie? Obviously het ek hulle verkoop. So die balanserende syfertjie
is dit wat ek verkoop het, en dit, of nie verkoop het nie, maar wat ek klaar gemaak het, nie, en dit vat ek na, klaar producte toe. Ok, so, hierdie is, begin, werking proces, my begin sal doen, dit is wat oorgebruik laas jaar, dan het ek directe materiaalkoste, directe arbeidskoste, en fabriekskoste, hierdie jaar spandeer, van die goed het ek nie klaar gemaakt, hoe weet ek dit, as ek eind sal doen, so hierdie is al die goed wat ek wel klaar gemaakt, nou vat ek het na klaar producte, finished goods toe, ok, nou hierdie rekening het ek sommer net al klaar gemaakt, so ek gaan om tyd te spaar net vir veel wys, hy het ook te begin sal doen, waar kom dit vandaan, is goed wat laas jaar, klaar gemaakt is, maar nog nie verkoop is nie, so dit het nog in die stoor gestaan, dan is hierdie goed, wat ek hierdie jaar voltooi het, ok, en dan sê hulle vir my, daar is een eindsaldo, by my saldo's van klaar producte, so ek het nie alles wat ek hierdie jaar klaar gemaakt het, verkoop nie, nee, so dit beteken net hierdie, die 7342279, hierdie bedrag, is die producte wat ek klaar gemaakt het en verkoop het. Ok, so gewoonlik sê hulle vir my, wat my eindsaldo klaar producte is, dan kan ek sê, die balanserende syfer is die goed wat ek wel verkoop het. Ok, nou as ons op hierdie punt kom, nou wil ons graag uitwerk of my besigheid 'n wins of 'n verlies gemaakt het. Ok, en as jy terugdink in graad 10, ons het bruto wins uitgewerk in die handelsrekening en dan het ons netto wins uitgewerk in die wins en verlies rekening. Ons gaan dieselfde nou doen. Ons het net 'n bietjie baie moeite gehad om die koste van verkope hierdie keer uit te werk, nee. Hierdie koste van verkope is 'n moeilike syfer. Ons het 'n hense pad gestap om by hierdie syfertjie uit te gekom het, want ons moes uitwerk presies wat die koste is van die produkte wat ons vervaardig en verkoop het in ons produksieproses. Ok, so nou, stappe wat ons gewoonlik volg, ons vat verkope na jou handelsrekening toe, nadat ons debiteure afslag afgetrek het, en ons vat koste van verkope na ons handelsrekening toe, en dan bereken ons ons bruto wins. So kom ons kyk gou, ons wil verkope vat, as ek afgaan, daar is verkope, daar is hier by hierdie oefening, debiteure afslagies, ons hoef het hier af te trekkie, ons kan het direct vat na die trade account toe, na die handelsrekening. Koste van verkoop het ons nou net uitgewerk, baie moeite gehad om het uit te werk, daar so in jou klaarprodukte rekening, en hy gaan dan ook na jou handelsrekening toe. In my handelsrekening, gaan ek nou my bruto wins uitwerk, kom ons gaan van na my handelsrekening toe. Ok, nie soos my handelsrekening, in die een kant het ons ons verkope, in die ander kant het ons ons koste van verkope, en die verskil tussen die twee is ons wins, ons bruto wins, en dit vat jy waarheen? Na jou wins en verlies rekening. Nou het ons in ons wins en verlies rekening, het ons, aan die een kant, het ons jou bruto wins, daar so sê, ok, nou kan ons enige ander inkomste, sal gewoonlik hier bykom, maar as jy ander inkomste is nie, wat ons nou moet aftrek, hierdie kant, is jou uitgawes. Nou ouwens, ons het nog twee ander kostes gehad, die een is jou verkoops- en distributiekoste, as ons hulle allemaal optel, dan vat ons het wins en verlies toe, en die ander ene is jou administratieve koste, as hulle allemaal optel, dan vat ons hulle ook wins en verlies toe. En hier in jou wins en verlies rekening, gaan ons die twee kostes gaan aftrek. Ok, so dit is jou bruto wins, wat jy uitgewerk het in jou handelsrekening, jy verkope te vat en koste van verkope uit af te trek. Nou, onthou, koste van verkope is die enigie wat jy baie moeite gehad het om uit te werk. En nou, in jou wins en verlies rekening, gaan jy nou hierdie bruto wins vat, hierdie twee kostes aftrek, en die verskil is dit natuurlik jou netto wins, en onthou, waarheen gaan hy? Hy gaan na kapitaal toe, want dit behoort aan die eienaar. Reg ouens, jy gaan hierdie oefening ook moet doen,
Ek hoop hierdie sal jou 'n bietjie help. Sterkte.